Die vijand het nie nodig, julle, om een regering aan te val nie. Hy het nie nodig om een school aan te val nie. Hy het nie nodig om die kerk eerst zelfs aan te val nie. Al waar die vijand moet regkom, is om die hoeksteen van een stabiele samenleving te skuif. Wat is die hoeksteen van een stabiele samenleving? Die morele beginsels van een christelijke levenswandel word gevorm in die jare wat kinders dit nie vir hulle self noodwendig gaan kies nie, maar wat hulle die kompas het van ouders wat dit vir hulle leer. Moet ons vir onszelf vra, is ek op hierdie pad en God moet my eintlik alles wat ek doen kom sien? Of het ek al alles gelos en gesê, nee Here, ek wil nie op hierdie pad wees nie. Leer ons van mekaar en is het ons taalgebruik om te sê, discover your place in his mission. Baie welkom bij ons online platform, dit is Germany Julian Willefier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om bij ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike levenswandel saam met die Here. Dit is ook ons hartsbegeerte om wel vir jy te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. As jy jou Bybel het, Deuteronomium 6, en dan as jy vinnig kan blaai, kan jy ook na 2 Timoteus 3 toe gaan in die Nuwe Testament. So ons gaan eerst na Deuteronomium 6 kyk, en dan gaan ons oorblaai na die Nuwe Testament toe, na 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 gaan ons daar ook lees, maar het gaan alles op die bord verskyn, so jy is welkom om het ook daar so saam te lees en te volg. Toe ek vir Julian bel, toe hy op die lughawe is om nou te gaan, toe vraag ek vir hom nou, hoorie, wat preek jy nou die afgelope tyd, waarby kan ek aansluit? En hy sê toe vir my dat jy is besig om bietjie te praat oor die gesin en oor die huis en oor 'n christelike huwelik en 'n christelike huishouding. En ek besluit toe om daarby aan te sluit om bietjie te gesels oor bring hemel huis toe. Nou, dis eintlik verskriklike goeie tyd om hieroor te praat, want soos ons in hierdie feestyd ingaan, is die vraag wat ons eindelijk vir onszelf moet vra, lyk my huis en my gesin enigszins anders as my buurman se huis en gesin wat miskien nie in die Here glo nie? En ons gaan net 'n paar vragies daar rondom vra, en ons gaan vra, wat is die verskille, of wat moet die verskille wees tussen 'n huis wat gebou is op die Here se fondasie, op die woord van die Here, en op sy teenwoordigheid in ons huis, en mense wat net goeie, moreel en ethiese waardes het, soos wat baie mense in die wêreld in elk geval het, wat nie noodwendig die Here ken nie, wat nie in 'n persoonlike verhouding met ons verlosser Jesus Christus staan nie. En daarom gaan ons eers begin deur die riglyne wat die Here vir ons gegee het in die Ou Testament al, en dit is in Deuteronomium 6 vers 6 tot 9, wat die volgende dan vir ons sê, en jy kan volg daar in jou Bybel. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Met ander woorde, die woord van die Here wat hy vir hulle gegee het, nee, moet in hulle gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande en moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. So wat hy hier probeer sê is, dit moet 'n prominente verskynsel in jou lewe wees. Die gebooie van die Here en om die gebooie van die Here na te kom, moet sigbaar wees in jou lewe. Dit moet gesien kan word. Francis Chan vertel altyd hierdie storie, Amerikaanse prediker, hy vertel altyd die storie van dat hy vir sy dogtertjie eendag gesê het dat sy moet haar kamer gaan skoonmaak, want het lyk asof daar 3 orkane deur haar kamer is. En julle kinders moet nou mooi luister, nê? En 3 ure later, toe wonder hy, maar waar is sy dogtertjie? En hulle stap daar by haar kamer in, en sy sit in die middel van die gemors, op die middel van haar mat, en sy sit met haar oë so toe, en met haar hande so by mekaar. En hy vra vir haar, wat is jy besig om te doen? En sy sê, papa, ek het nou die afgelope 3 ure gemediteer oor om my kamer skoon te maak. En ek het 300 keer al gaan uitskryf, en ek het eksegese daaroor gaan doen. En ek kan eintlik vir papa self sê, wat beteken dit om my kamer skoon te maak in die Grieks, in die oorspronklike taal?
En ek wil net vir papa sê, ek het nou hierdie ding van kamer skoonmaak, het ek onder die knie. En hy sê vir hom, maar jy het nie jou kamer skoongemaak nie. Kyk hoe lyk jou kamer. En dit is baie keer wat gebeur met ons as gelowiges, as ons na daai teks kyk, want die Here sê vir ons, jy moet dit inskerp by jou kinders, jy moet dit herinneringsteken maak, jy moet dit nakom in jou lewe, maar ons gesels vir ure en ure en ure in vergaderings oor hoe om ons kamer skoon te maak. Maar is ons besig om ons kamer skoon te maak? Is ons besig om te doen wat die Here wil hê ons moet doen? En nou wil ek hê jy moet blaai na die tweede gedeelte toe wat ons vanoggend wil lees en dis in 2 Timoteus 3, daar aan die einde van jou Bybel. Die briewe wat aan Timoteus gerig is, wat Paulus vir hom geskryf het. En ons gaan daarso lees vers 1 tot 5 en vers 10 tot vers 17 en hoor nou die waarskuwing wat daar is uit die Here se woord. So in die Ou Testament gee hy vir ons die opdragte. Hy gee vir ons die riglyne waarvolgens ons huis moet inrig en ons lewe moet inrig. En in die Nuwe Testament dan sê hy die volgende: dit moet jy weet. In die laaste dae sal daar swaar tye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers. Hoor daar, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig. Hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en ooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. En hierdie moet jy onderstreep in jou Bybel, of as jy highlight of notas maak, hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Dis eintlik die teks vanoggend waarby ons wil stilstaan. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Van die vertaling sê in daai versie daarso, maar die krag van die evangelie sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Maar jy, vers 14, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Ons ken die Bybel, nee, ons leer het vir ons kinders. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele Skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, om dwaling te bestry, om verkeerdhede reg te stel en, hoor daar, 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, wat ons almal is natuurlik, ons almal is in diens van die Here, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ek gaan net terug na die vorige skyfie toe, laat jy net daai vers 3 en 4 en 5 in jou Bybel sal merk. Hulle sal eerder liefde hê vir genot as vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die evangelie sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Dan is die vraag wat ons moet vra. As kies daar so 'n foutjie, daar is hy. Dan is die vraag wat ons moet vra, is jou huis, is jou gesin, is jou huwelik, as jy enkel lopend is jou lewe, as jy nog nie getroud is nie of al getroud was, dit maak nie saak nie, is jou lewe op 'n oriëntasie van jouself of op 'n oriëntasie van God? Is jou lewe besig om te skuif al hoe meer en meer na 'n God-oriëntasie eerder as na 'n self-oriëntasie? Want wat is in die wêreld besig om te gebeur? As jy vir 'n oomblik net kan besef dat die eerste persoon of die eerste wese wat vaderloos was, was die vyand gewees. Die eerste wese in die geskiedenis van die alles, in die geskiedenis van God, wat vaderloos was, is die vyand. Hy was die een wat die keuse gemaak het om te rebelleer teen die Here en toe is hy uit die aangesig en die glorie van die Here uitgehaal en hy was vaderloos gelaat. En die grootste begeerte van die duiwel, die grootste begeerte van die vyand, is om vir mense op aarde dieselfde pyn te laat ervaar as wat hy ervaar het. En dis vaderloosheid. Die grootste siekte, sonde, rebellie teen God van ons tyd is gebroke gesinne. Want die vyand wil hê jy moet voel wat hy voel. Om nie die liefde
van een vader te ervaren. Als jij naar die wereld zou kijken en je vat al die grootste problemen in die wereld, kom eens weer, wat denk jullie is van die grootste problemen wereldwijd? Het kan in ons land wees, of het kan in die wereld wees. Wat is een van die grootste problemen in die wereld? Kom, sê vir my. Laat ek hoor. Excuse? Drank, daar sê, dis baie waar, ja? Nog iets? Geld, wie het dit gesê? Geld, daar sê, geld, nee? Geld, waar? Wortel van alle kwaad, nee? Wat nog? Corruptie, misdaad, moord, het ek iets gemis? Wat nog? Wat kan je nog aan denken? Dwelms, daar sê, dwelms. Oké, vat al die problemen wat ik nou gesê het. En ek kan vir jou beloof nou, en je kan enige statistiek gaan naslaan, je kan vir oom Google daar bel gou, terwijl je wil, terwijl je kan, je kan het gaan nagaan als je wil. Die grootste rede vir al die problemen wat ik nou genoem het in die wereld, is gebroken gesinne, is vaderloosheid. Dit is die kern, dit is die wortel van die probleem, en die uitvloeisel daarvan, die vrug daarvan wat ons in die wereld sien, is drank en geld, wat verkeerd gebruik word, en dwelms. Die vijand het nie nodig, julle, om een regering aan te val nie. Hy het nie nodig om een school aan te val nie. Hy het nie nodig om die kerk eers selfs aan te val nie. Al waar die vijand moet regkom, is om die hoeksteen van een stabiele samenleving te skuif. Wat is die hoeksteen van een stabiele samenleving? Een gezonde huwelik. Julle wat ouders is wat hier sit, julle wat nou reg maak vir kersgeskenke, en die kinders skryf vir kersvader briefies, en my kinders het ook al, hulle het op whiteboards al geskryf, en die briefie raak al hoe langer, en my oor raak al hoe groter. Die grootste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee, in die hele wereld, van enig iets wat jy vir hulle ooit kan gee, is een gezonde huwelik. Dis die grootste geskenk wat jy vir hulle kan gee. As gevolg van daai probleme, is al die probleme die gevolg. As gevolg van een morele kompas, wat uitgestel is, wat na drank toe drijf, wat na dwelms toe drijf, wat na geldgierigheid toe drijf, na al die goed wat ons nou gelees het in 2 Timoteus 3, die oorzaak van al die goed was, omdat daar nie een goeie voorbeeld was nie, omdat daar nie van kleins af geleer is, soos Deuteronomium 6 vir ons sê, en die Bijbel vir ons baie goed leer, leer dit vir jou kinders, waar ook al jy gaan, of jy op reis gaan, en of jy oorblij, of as jy wakker word en as jy gaan slaap, die morele beginsels van een christelike levenswandel word gevorm in die jare wat kinders dit nie vir hulle self noodwendig gaan kies nie, maar wat hulle die kompas het van ouers wat dit vir hulle leer. Suid-Afrika en Afrika as kontinent het die hoogste vaderloosheidssyfer in die hele wêreld. En dis hoekom het gaan soos wat het gaan. Het jy geweet dat daar 42% van kinders wat in Suid-Afrika gebore word, is daar nie 'n pa se naam op hulle geboortesertifikaat nie. 42%. So wat verwag ons? Wat verwag ons moet gebeur as die statistiek dit vir ons sê? Korrupsie is as gevolg van 'n morele kompas wat afwesig is. Dis as gevolg van dat ek nie weet wat die verskil tussen reg en verkeerd is nie. Dis as gevolg van 'n lewenswyse wat gekweek word van kleins af, dat ek kan eintlik maar verkeerd doen as ek wil, ek moet net nie uitgevang word nie. Die Bybel waarsku ons daarteen. En is asof ons in die draai van die 2000s, die draai van die nuwe eeu, net hierdie goed heeltemal vergeet het en achtergelaat het om te besef, daar is geen skuif meer van selforiëntasie, van wat ek wil hê en wat ek wil doen, en wat vir my lekker is, en hoe ek my lewe wil inrig, na wat God wil hê, ek moet doen, en God wil hê, ek my lewe moet inrig nie. En daarom die vraag, as jy na jou huis kyk, en jy kyk na jou buurman se huis, en jylle ken die Here, jylle is in 'n persoonlike verhouding met hom, dis vir jylle belangrik, dis veronderstel om die top prioriteit van jou lewe te wees, en jy kyk na jou buurman se huis, en hulle ken glad nie die Here nie, maar hulle is goeie mense, hulle weet ook daarom, om nie die wet te oortree nie, hulle weet ook daarom om gematig te wees. Wat is dan nou die verskil tussen een christelike huis en een nie-christelike huis? So daar is die volgende vraag wat ek veel wil vraag. Wat sal julle sê? Wat sal die waardes of die karaktereienskappe wees van iemand wat nie die Here ken nie, of een huis wat nie die Here ken nie, en een huis wat wel die Here ken, se verskil? Kom ons hoor. Wat se waardes is daar? Wat gaan verskil? Nou raak het bietjie moeiliker, nee? Eerste vraag was die maklike een, nou gaan ons bietjie hoër graad toe, okay? Het gaan al hoe moeiliker raak, ja, kom ons hoor.
Askies? Ons het hoop, daar sê hy, hulle het dalk nie hoop nie, ons het definitief hoop, nê? Ok, wat sal nog? Discipline, ok, ons discipline lyk dalk 'n bietjie anders, dink julle dit lyk anders? Dink so, ja, ek dink wel so, mooi, want ons disciplineer op 'n ander manier, nê? Ja, het iemand iets hier gesê? Ons waardes is gegrond op die Bybel, 100%. Nou dan is die strik waarin ons nie moet trap nie, is om vir onsself te sê, is ek besig om die waardes uit te leef, soos wat ek veronderstel is om te doen volgens die Bybel, of lyk my lewe eintlik maar dieselfde, is my prioriteite, is my, kom ek sê vir julle ook, die prioriteite of die waardes of die dryf van 'n nie-christelike huis, gaan 10-10-1 money, sex en power wees. Dit gaan 10-10-1 daai drie goed, gaan die dryf wees. Hoeveel geld ek kan maak, want ek so op die aarde om net soveel by mekaar te maak as wat ek kan, dit gaan vir my oor mag en status, want ek wil raak gesien word, ek wil opbeweeg in die lewe, en ek gee nie om op wie ek trap om daarby uit te kom nie, want ek moet gesiene wees, en dan morele en seksuele losbandigheid. Nee? Dit sal die drie goed wees wat op daai mense se radar is. Hoekom? Want wat ek wil hê, gaan ek vat. Hoe ek my lewe wil inrig, gaan ek my lewe inrig, en niemand gaan vir my anders sê nie. En ons kan nie in die strik trap om te vra, is ons lewe op dieselfde pad nie. Want, die belangrikste verskil eintlik julle, en dit wat ek by julle wil los vanoggend, is my huis op my eie agenda, of is my huis op God se agenda? Is ek besig om na te jaag wat God wil hê ek moet najaag, of het die wêreld my al so geïndoktrineer met die regte lewenswyse of die gelukkige lewenswyse, of hoe meer jy het, hoe beter sal het met jou gaan, en geld is nie alles nie, maar is beter om in 'n Mercedes te huil as op 'n fiets, nee, dit bring nie geluk nie, daai grapje wat hulle altyd maak, nee, geld bring nie geluk nie, maar is beter om te huil in 'n Mercedes as op 'n fiets, nee, daai ding, is ons al so geïndoktrineer deur die wêreldse lewenswyse, en hoe die wêreld moet vir ons wys en sê hoe ons moet leef, dat my agenda, en my dryf waarmee ek in die oggend opstaan, is nie eintlik meer om te doen wat die Here wil hê ek moet doen nie. Ek is nie eintlik op sy agenda nie. Ek is op my pad. En ek vra eintlik net vir die Here om my planne te kom seën. Ek vra eintlik net vir die Here om dit wat ek doen en dit wat ek wil doen te laat sukses behaal. Dis nie die regte manier nie. En nou raak het regtig hoër graad. Want is makkelijk om te sê, ja, disipline, en is makkelijk om te sê waardes, en is makkelijk om te sê al die goeders, maar die eindelike dieper, kom ons gaan het gauw dieper verslag julle, die dieper oorweginge, die dieper dryf van ons leven, moet ons vir onsself vra, is ek op hierdie pad, en God moet my eindelijk alles wat ek doen kom seën? Of het ek al alles gelos, en gesê, nee Here, ek wil nie op hierdie pad wees nie. Ek wil myself beskikbaar stel om op u pad te wees, wat u vir my lewe wil hê. En ek wil nie net u op my pad probeer kom sit, en dat u alles moet laat sien, en as het sleg gaan in daai pad waarmee ek besig is, dan is ek nog vir u kwaad ook nie. Dan vervra ek die vraag, hoekom laat u hierdie met my gebeur? Is dit nie dalk omdat ons nooit daai keuse gemaak het om te sê, Here, nee, hier is my lewe, neem dit Heer, laat dit vir u wees in alles wat ek doen. Sit my huis, sit my kinders, sit my loopbaan op u pad. Laat ek sal gaan doen wat u wil hê ek moet gaan doen. As ons kinders groot maak, julle wat soos ek het 2 dogtertjies, 3 en 5, as ons kinders groot maak, 'n eenvoudige voorbeeld van hoe jy jouself kan toets is, wat wil jy moet hulle eendag word? As hulle moet kies wat hulle eendag wil word, dan is die eerste rede en die eerste ding wat ons vir hulle sê, en dit klink baie reg, nee, ek wil net hê my kind moet gelukkig wees. Ek wil net hê my kind moet doen iets wat hulle gaan doen eendag wat hulle gaan gelukkig maak. As jy meer na die wêreldse kant toe beweeg, dan gaan jy vir jou kind teen en sê, jy moet eintlik net iets doen wat vir jouself kan sorg eendag. So jy moet daarom 'n oordentlike iets kies om te doen, want jy moet, dis hoe mense praat, en hoor julle bietjie, dis hoe Christene praat. Maar nêrens in daai gesprek word daar vir kinders gevra, wat dink jy wil die Here hê moet jy doen eendag? Wat is die Here se plan vir jou lewe? Wat is sy roeping vir jou lewe? Want daai roeping moet jy navolg. Jy moet nie sê, Here, seën my nou as ek gaan medies swat, of seën my nou as ek gaan ingenieurswese swat, of as ek gaan boer nie,
laat het dit vir my goed uitwerk nie, nie een trekkie terug en vra, Here, maar wat is het, wat jy wil ek moet doen? As jylle as ouders bid vir jylle kinders se toekomst, wat is het wat die Here se roeping op hulle lewe is? Is ons op ons eie missie, of is ons op God se missie? Dit is die agenda van jou huis. Want pa's, ergens in jou lewe gaan ek jou kind vir jou vra. Pa, waaroor gaan die lewe regtig? Waaroor gaan die lewe regtig? En dan is jy veronderstel om jou kind se vraag te kan antwoord. En die antwoord wat jy dan vir hulle gee, en dit wat jy vir hulle leer, soos Deuteronomium 6 vir ons sê, van kindsbeen af moet wees, my kind, die aarde, die lewe, gaan oor 'n opdrag groter as ek en jy. Die lewe gaan oor God. Leer ons vir mekaar, en is het ons taalgebruik, om te sê, discover your place in his mission. Nie on your mission nie. Jy is nie op jou eie mission nie. Jy moet nie op jou eie mission wees nie. En as dinge op jou eie mission verkeerd gaan, as dinge op ons eie missie verkeerd gaan, dan vra ons baie keer vir die Here, maar hoekom laat u nou hierdie goed verkeerd gaan? Hoekom laat u dit nou met my gebeur? Ek ken u dan. Ek is 'n kind van u. Ek aanbid u. Ek doen al die goed reg volgens my, vir u. En dan laat u dit so gaan. En miskien is dit net, omdat die Here sê, maar waantoe is jy op pad? Nie ewigheidsgewys nie, ek bedoel, op watter pad is jy? Jy is nie op die pad wat ek jou wil hê nie. Hier is my missie vir jou. Eintlik is hierdie is my missie en ek wil hê jy moet join. Ek is nie op jou missie en ek moet elke keer net jou missie kom join nie. Dis wat ons kinders moet sê, ons soeke in die lewe moet wees om ons rol in God se plan te vind. Dis al wat het moet wees. Dit moet niks anders as dit wees nie. Wat wil u vir my huis hê? Wat wil u vir my kinders hê? Wat wil u vir my huwelik hê? Dit is 'n Christelike gefundeerde huishouding. Dit gaan dieper as net die wat jy met die oog kan sien, julle. Dit gaan dieper as net dat jy miskien in die struik getrap het van die Amerikaanse droom van 'n huis en twee labradors en 'n picket fence en twee kinders wat blond is met blou oë en alles gaan net great want ek het genoeg geld om hierdie lewenswyse van my te onderhou, nee. Ons as gelowige kinders van die Here kyk anders daarna. Op my 2 Mei die jaar 2000, preek 'n 54-jarige John Piper, en as jy nog nie van John Piper so goed gekyk het nie, gaan kyk het op die internet, hy is een van die beste teoloë van alle tye. Hy preek by 'n Passion konferensie in Memphis vir 40.000 studente. Nou, Passion konferensies, weet julle, hulle is nou al oor die 90.000, 100.000 studente wat by mekaar kom oor nuwe jaar om die Here te loof en prys. Dis 'n absolute beweging wat in Amerika oorgeneem het onder studentebedieninge. En in die jaar 2000 toe nooi hulle vir John Piper om daar te preek. Inteendeel, dis nou 22 jaar later en hy preek nog steeds by die Passion konferensies en ver oor die 60 jaar oud. Okay? Ver oor die 70 jaar oud. Sorry. Daar kan ek nou nie my somme maak nie. In elk geval snij net daar die video uit, gaga, asjeblief. Jy moet nou met edit om net, oké, okay, goed, begin weer hier. Op 2 Mei, die jaar 2000, preek hy vir die studente daar, en na 9 minute in sy boodskap, en toe waai sy papiere weg. Dit was buiten gewees, dit was 'n stadion, buitelig, waai sy notes weg, nee. Nou, dit is een van die goed waar predikante nachtmerries kry. Oké, okay, dit moet nie, byvoorbeeld nie gebeur nie. En hy het die ene helfte onder sy rechterhand vastgehou gehad, want hy moes vir 40 minute preek, en hy het 9 minute in waai sy notas weg, en hy sê toe, hy weet nie erg wat om te sê nie, maar hy kyk toe nou maar hierdie kant, waar kan hy aangaan, en hy sê toe vir hulle, mense wat 'n verskil in die wêreld wil maak, is nie mense wat baie goed bemeester het nie, hulle is mense wat bemeester is, deur een ding, en dit is om op die pad van die Here vir jou lewe te wees. Hy sê vir hulle, as jy wil hê jou lewe betekenisvol wees, onthou nou, betekenisvol in die groter dinge, julle, in die ewigheidsdinge, betekenisvol as jy voor die poorte van die hemel staan een dag, is wat ek nou bedoel, was jou lewe betekenisvol dan? Sê vir hulle, jy hoef nie 'n hoë IQ, of 'n hoë emosionele intelligentie te hê nie, jy hoef nie slim, mooi, ryk of suksesvol te wees nie, jy moet net 'n paar dinge verstaan van die lewe, dinge wat eenvoudig, maar toch so amazing, wonderlik vir jou lewe is,
om deur hierdie dinge gegryp te wees en bereid te wees om jou lewe daarvoor af te lê. En dan praat hy natuurlik van die evangelie van Jesus Christus, om sy plan. Hy sê die hartseer ding van die preek wat hy preek, is dat honderde, selfs duisende van die studente wat voor hom sit, 'n lewe sonder betekenis eintlik gaan leef. Nie volgens wat hulle gaan dink is 'n lewe sonder betekenis nie, maar 'n lewe sonder betekenis miskien in die oë van die Here. Hy sê jy studeer klaar, jy kry 'n werk, jy trou, jy trek in 'n lekker huis in, jy ry 'n mooi kar, jy hou lekker lang naweke en nog lekkerder vakansies, jy het 'n vroeë aftrede wat lekker goed inhou en stilweg is jy oorlede eendag in jou bed. Hy sê 3 weke voor hy daai boodskap preek, toe kom daar nuus by hulle kerk aan, dat daar 2 sendelinge in Kameroen gesterf het. Die mense sê, dis 'n tragedie. Almal huil, hulle is hartseer, dis 'n enorme tragedie, sê hulle. Hierdie 2 sendelinge wat in Kameroen hulle lewe verloor het. Hulle name was Ruby Elison en Laura Edwards. Nou ek wil hê julle moet hierdie mense onthou, al onthou julle hulle name nie. Hierdie storie wat ek nou vir jou vertel, gaan jy vir altyd onthou van in jou lewe. Ruby en Laura. Ruby was ouer as 80 jaar oud. Sy was 'n verpleegster. Sy was enkel lopend haar hele lewe lank. Sy het haar hele lewe uitgestort vir net een doel, om Jesus Christus bekend te maak onder die onbereiktes, die armes en die siekes in van die moeilikste plekke in die wêreld. Dit was Ruby. Laura was 'n weduwee, 'n mediese dokter, 80 jaar oud, en het aan Ruby se sy in Kameroen gewerk en mense versorg. Hulle brieke het op 'n werk en hulle teen 'n kraans afgery en hulle is op slag dood. Hy vra toe vir die mense, is hierdie 'n tragedie? En almal sê, ja, dis 'n enorme tragedie wat gebeur het. En John Piper sê vir hulle, hierdie is nie 'n tragedie nie. Om jou lewe te wy aan een saak, en dit is om Jesus se pad te volg en te doen wat hy van jou vra en mense jou lewe lank die ewigheid te wys en in te nooi in die ewigheid in, is nie 'n tragedie nie. Hy sê vir hulle het die hemel ingevlieg. Hy het nou 'n grapje gemaak, letterlik en figuurlik by die kraans af, maar okay, dit was 'n bietjie onvanpas, maar alright. Hulle het die hemel ingevlieg, sê hy, op die vlerke van engele. Hy sê vir hulle, kom ek vertel vir hulle wat is 'n tragedie. En hy haal 'n artikel uit van die Reader's Digest van 1998, Februarie maand. En hy lees vir hulle 'n artikel getitel Start Now, Retire Early. Bob en Penny. Ek gaan nou hierdie vir julle in Engels lees, want ek kon dit net nie so goed in Afrikaans vertaal nie. Asseblief vergewe my. Moenie vir my 'n e-mail stuur na die tyd nie. Ek vra om verskoning, is 'n kort stukkie, okay? Bob en Penny. Alright? Took an early retirement from their jobs in the Northeast 5 years ago when he was 59 and she was 51. Now they live in Punta Gorda, Florida, where they cruise on their 30-foot trawler or yacht, playing softball and collecting seashells. That is a tragedy. En mense spandeer biljoene rande elke dag om jou te laat inkoop in daardie tragedie in. Ek pleit by jou met my hele hart, moenie in daai tragedie inkoop nie. Moenie in die tragedie inkoop, van dat jy, as jy eendag voor die Skepper van die heelal gaan staan, en jy moet gaan verslag gee oor wat jy gedoen het. Sê, hier is dit, Here, my skulpversameling. En ek het 'n great golf swing en kyk my boot. Moenie in daai tragedie inkoop nie. Moenie jou lewe mors nie. Nie een oomblik daarvan nie. Moenie voor die Here eendag staan en sê, Here, kyk, hier is al my goed. Kyk, hier is my vroeë aftrede en al die skulpe wat ek versamel het op die strand nie. Dis nie waar die lewe gaan nie. Nie vir ons nie. Nie vir 'n gelowige kind van die Here nie. Nie vir 'n kind wat 'n lewe op aarde gekry het
En as jy gelukkig is om 70, 80, 90 jaar oud te word en 'n vol lewe te leef en die lewe in sy oorvloed te kon geniet, moenie dat die kenmerk van daai lewe die verkeerde beginsel was van dat jy dit nie vir die Here gedoen het nie. Ons toekoms is nie hier nie. Ons toekoms is eendag as ek voor my Skepper gaan staan. En vir hom sê, Here, ek het my lewe gegee vir u saak, nie vir my saak nie. Ek het my lewe uitgegiet en elke oomblik daarvan gebruik, nie om my eie gemak te voed nie, nie om my eie wat ek wil hê en my wants in hierdie lewe van wat lekker is, wat die wêreld vir ons kom overpromise en underdeliver. Nee, Here, ek het elke oomblik van my tyd wat u vir my op die aarde gegee het, gebruik vir u saak. Ek het gebruik om u evangelie uit te bou. Ek het gebruik om mense saam met my te bring na hierdie ewigheid toe en ek het my lewe spandeer om mense se lewens van 'n ewige dood na 'n ewige lewe toe te draai. Dis waarvoor ek my geld gebruik het, dis waarvoor ek my tyd gebruik het, dis waarvoor ek my goed gebruik het en almal met wie ek te doen gekry het in my besigheid, almal met wie ek te doen gekry het op my plaas, almal met wie ek te doen gekry het oral waar ek gaan, het ek iets meer gedeel van dat die lewe gaan nie oor hier nie nou nie. My werkers op my plaas ken die Here. Hulle gaan hemel toe eendag. Hulle wil hulle lewens inrig om ook die koninkryk van God uit te bou. My kinders en my huis ken die Here. Die mense in my besigheid ken die Here. Hulle is in 'n verhouding met hom en hulle doen wat hy sê. Hulle sit nie net op die mat en dink daaroor om hulle lewens vir hom te leef nie. Hulle gaan doen dit actually. Hulle voer dit verder uit. Daai boodskap van John Piper wat hy gegee het, het 'n absolute herlewing in Amerika gebring, waar die kerk dood was. Hulle noem dit die Seashells Message, julle kan dit gaan soek op die internet. Daai boodskap wat hy op 2 Mei die jaar 2000 gegee het, van sy skulpversameling, van die Seashells. Dit het gemaak dat van die grootste predikers en predikante vandag in Amerika, uit daai gehoor, uit daai boodskap gehoor het en hulle hele lewe aan die Here gewy het. Daai boodskap het gemaak dat daar talle en talle sendelinge van daai dag af opgestaan het en gesê het, Here, ek gaan nie my lewe mors nie. Want my lewe gaan nie oor wat ek hier uit kan kry nie, my lewe gaan oor wat ek vir u kan gee. En daar sendingwerk oor die hele wêreld gelaunch uit daai 40,000 studente uit wat daai boodskap gehoor het van don't waste your life. En aan die einde toe sê John Piper dat sy pa, Bill Piper, waarvan niemand van julle al ooit seker gehoor het nie, en ek het ook eers geweet wie die oom was nie, Bill Piper, hy het in sy studeerkamer, het hy 'n ding opgehaad, wat John Piper, toe hy 'n seentjie was, elke dag gesien het. En hierdie sê ding wat hy daar opgehaad het, was gewees, only one life, it will soon be passed. Only what's done for Christ will last. En hy het dit elke dag gesien, John Piper. En as gevolg van daai ding wat sy pa op sy studeerkamer se muur gehad het, wat hy elke dag gesien het, het hy besluit, hy gaan sy lewe daarvoor gee. Hy gaan sy lewe daarvoor inrig. En hy het gesê, ek het een lewe om te leef. En hy gaan amper verby wees. Maar net wat ek vir Christus gedoen het op hierdie aarde sal bly. Dit is wat die Here met my oor gaan praat as ek hierdie poorte van die hemel kom staan. En daarom is dit belangrik om ons huise te skuif na daai oriëntasie van God. Die laaste een wat ek vir julle wil deel, is 'n skuif van 'n passiewe na 'n intentionele bemagtigende ouerskap. Selfs jy wat hier sit wat klein kinders het, besef die rol wat jy speel in jou kleinkinders se lewens, oor wat ons nou oor gepraat het. We are called to be people of conviction, not conformity. Ons lewens kan nie dieselfde as die wêreld se lyk nie. Al gaan ons met vakansie, al hou ons lang naweek, al skakel ons baie keer af, want ons almal het die rus nodig oor hierdie kerstyd. Onthou, hoekom is jy hier? Onthou, waar gaan kersfees? Gebruik daai tyd om mense ook in te nooi in die Here se teenwoordigheid in. En daarom vra ons, is my huis op ons eie agenda? Of is dit op God se agenda?
Daarom wil ik je nou uitdagen in die tijd wat ons nou gaan gebruiken in gebed. Wat is daar waar die Heere nou op je hart kom druk, wat veranderingen is wat in jou huis moet gebeuren? Wat zijn veranderingen is daar wat in jou program moet gebeuren, in jou tijd? Want onthou, die tijd is die kostbaarste ding wat je het. Geld kan je altijd weer terugmaken. Tijd kan je nooit weer terugkrijgen. Hierdie uur wat je nou hier gesit het, is voorbij voor altijd. En ons elkeen gaan een dag in die poorte van die hemel ingaan, en dan wil ek hê, weet nie van jou nie, maar ek wil hê die Here moet sê, jy was een goeie en een getrouwe diensknegt. Jy het gedoen wat ek vir jou gevra het om te doen. Jy het nie net gemediteer daaroor nie, jy het nie net urenlang in meetings gesit daaroor om het te beplan nie. Jy het nie net gedroom daarvan nie, jy het uitgegaan en jy het het gaan doen. Is ons op die agenda en vraag vir die Here om vir jou te wys, wat is dit wat in jou program en in jou tyd moet skuif om op een Godplan te wees en nie op een PC plan nie. Kom ons raak stil en ons bid saam. Soos jy stil word daar, praat met die Here en sê vir hom, Here, hier is my lewe, neem dit. Trek wortels uit waar wortels uitgetrek moet word in wat ek doen in my alledaagse lewe en kom sit my op die pad. Vra nou vir die Here, wat is daar wat moet verander in jou program? Wat sal moet verander, wat moet verander in jou routine? Wat moet verander en hoe jou leven elke dag lyk, of elke week, of elke maand. Heere Jesus, alles wat ek het, is net geleen. Dit behoort aan U. My huis behoort aan U. Al my goed wat ek besit, behoort aan U. En hoe kan ek het vir U koninkryk laat werk? Heere, my lewe en my tyd, en elke sekonde wat ons hier sit, wat nou verby gaan, is net vir my geleen. Dis die tyd wat U vir ons gee op hierdie aarde om U werk verder te kan doen. Here, mag dit in hierdie feesttyd en selfs in volgende jaar in die topprioriteit bly van ons as kerk, van ons as geloofsgemeenskap. Is daar genoeg wat ons doen, Here, om U koninkryk sigbaar te maak vir die mense wat U nie ken nie. Mag ons lewens ook soos Ruby en Laura sin op 80-jarige ouderdom vir U geleef word. Voluit, met elke sekonde en elke minuut wat ons het, net vir U. Heere, dit is net genade die ons elkeen gebruik wil te wees van die plan. Kom, gebruik ons meer en meer en meer in die plan, Heere. En ek weet, dit is een gevaarlike gebed om te bid. Maar stuur ons waar ons moet gaan vir U. Rig ons lewens in soos vir U. En so dat U net meer en meer daardeur kan werk om U planne tot uitvoering te bring in hierdie wêreld. Here, ons is maar niemand uit hier om te lewe en dan enig te sterf en dan hemel toe te gaan nie. Ons is hier vir 'n baie spesifieke doel. Anders sou U ons allemaal al kom haal het. Anders sou U alweer gekom het. Maar U kies om het nie te doen nie, want ons het nog een rol om te speel op hierdie aarde, Here.
mag ons niet inkoop in die tragedie van die wereldse droom nie. Maar mag ons levens leef voluit, zodat die koninkrijk kan komen. Ons vraag dat alles in totale afhankelijkheid en jy moet het verdien, Heere, maar in die mooiste naam wat ons ken, in die naam van Jesus Christus. Amen.